Goeiemôre graad 8 en baie welkom by die 10de online les van lewenswetenskappe. Ek kan nie glo dit is al ons 10de klas nie. Die tyd stap regtig vinnig. Hopelik binnekort is ons weer terug in die klaskamer en alles kan back to normal wees. Ek hoop dit gaan nog baie goed met elkeen van julle by die huis en dat julle die tyd saam met julle gesinne geniet. Ons kyk vandag na mikroorganismes of na nuttige mikroorganismes. Dit is op bladsy 53 tot 55 van jou handboek. Julle kan onthou, die vorige klas het ons gekyk na skadelike mikroorganismes. So nou gaan ons bietjie kyk waar mikroorganismes nuttig kan wees in ons daaglikse lewens. Goed, so die eerste proses waarvoor mikroorganismes nuttig is, is vir ontbinding. En ons het nou al so 'n bietjie oor ontbinding gepraat met voedselkettings, maar hierdie proses is baie belangrik vir ekosisteme. So, soos julle weet, afval word voortdurend in die natuur geproduseer, soos blare wat van die bome afval, diere en plante wat vrek, en diere wat mis agterlaat. So dan is daar twee van die mikroorganismes wat 'n baie belangrike rol in hierdie speel, en dis bakterieë en fungi. Nou, hulle verteer die afval en absorbeer dit in hulle selle, so dit is wat hulle dan vir hulle kos gebruik, en dit word ontbinders genoem. So bakterieë en fungi speel 'n belangrike rol in ontbinding. Hulle breek dooie organiese materiaal af, en dan gee hulle weer voedingsstowwe terug aan die ekosisteem. So, grond waar daar fungi of bakterieë in leef is baie gesonder grond, en dit gaan dan baie help vir goed om weer daar te groei, omdat die plante nou weer voedingsstowwe van hierdie grond af kan kry, en dit kan dan weer groei, die gras en die plante, en dan kan diere weer van daardie produsente kom eet. Goed, nou voor ons kyk hoe jy jou eie komposhoop kan maak, wil ek net gou-gou weer praat oor die verrotting. Onthou, as diere of plante doodgaan, dan verrot die reste en dan kom hierdie ontbinders en voed nou daarop. So, as dit nie vir verrotting was nie, sou die dooie oorblyfsels van organismes eenvoudig net opgehoop het en dit vir ander organismes baie moeilik gemaak het om te oorleef, so hulle sou basically oorgevat het al hierdie verrotting. En dit is ook vir ander redes belangrik. Dit help om stowwe van dooie organismes vry te stel sodat hulle weer deur lewende organismes gebruik kan word. So dis 'n hele kringloopie wat gebeur. Nou, alle lewende organismes in die ekosisteem is afhanklik van plante, ek dink julle almal weet dit. So, wanneer plante groei, neem hulle minerale uit die grond op, of die voedingsstowwe, soos ek nou vir jou gesê het, en dan die proses van verrotting maak dat die grond nie 'n tekort aan minerale ontvind nie, dat hy baie voedingsryk is. En dan minerale word dus herhaaldelik gebruik en herwin, en dan weer gebruik en weer herwin, om seker te maak dat 'n ekosisteem goed kan voortbestaan. So, aangesien ons almal by die huise sit en teen al lekker verveeld is, het ek gedink ek kan sommer vir jou sê hoe om jou eie komposhoop te maak en dan sommer iets goeds vir die natuur te doen. So, wat lekker is van 'n komposhoop, jy kan enige organiese materiaal daarin gooi. Jy kan nou obviously nie plastiek of glas daarin gaan ingooi nie, maar enigiets wat organies is en wat kan afbreek, so jou eierdoppe, as jy so fliks is en help gras sny, die grasoorblyfsels, as jy groente of vrugte sny, enige skille of wat ook al wat oorbly kan in hierdie komposhoop gegooi word, en onthou dan weer, want as jy kompos dan oor jou gras of jou beddings gooi, dan gaan dit baie mooier groei. So, daar's net paar goedjies wat belangrik is. Eerstens, hy moet 'n deksel of 'n seiltjie bo-oor hê, want dit
hou die hitte binnen en dan het verhoed ook dat te veel water die hoop binnen drink. Dan, jy moet het in laag pak, so jy kan nie net alles gelijktijdig ingooi nie. Maak seker jy pak het in laag. En as jy een laag van dig organische materiaal pak, moet jy een volgende laag van strooi of ietsie wat bietjie lig kan laat deurlaat pak. Dan onder moet al ook lig kan inbeweeg, want dit gaan dan warm word, so al die mikroorganismes, die bakteriën, gaan hier onder ontstaan en dan gaan die warm lig opstyg. En dan die kante van die komposhoop moet ook klein gaatjies hê, maar dit moet nie te groot wees nie, want hy moet nog steeds dit warm hou in die binnenkant, maar daar moet bietjie lugsirkulasie toegelaat word vir hierdie mikroorganismes om te kan oorleef en die kompos om suksesvol te wees. So daarso sien julle nou die onderste laag het die mikroorganismes wat die organiese materiaal binnen in die hoop afbreek en dan gee hulle die warmte af. So probeer, begin maar met 'n klein komposhoopie en dan sommer dieselfde tyd gaan jy minder afval weggooi, so dit is baie goed vir die omgewing en dan kan jy sommer bietjie jou beddings of jou gras mooier laat groei in hierdie tydperk. Die tweede nuttige proses van mikroorganismes waarna ons kyk, is die vervaardiging van voedsel. So, sekere mikroorganismes word gebruik om sekere voedsels te kan vervaardig. Nou, eerstens is het vir jou belangrik om te weet dat gis gebruik word om brood te bak en alcohol te maak. Ek denk julle allemaal het al posts gesien in die tyd wat mense hulle eie pineapple bier probeer maak wanneer hulle in nood is of nie meer alcohol het nie. So, ja, kom ons kyk bietjie daarna. So, eerstens, net weer een recap, gis is een enkel swam wat saprofities voed. So, dit beteken, hy voed op ander materiaal, of op dooie materiaal, en dan, dit beteken, hulle skei ensieme af, wat die kos waarop hulle leef afbreek. So die ensieme veroorsaak dan 'n afbreking in daardie voedsel en dan die klein molekules wat gevorm word, word dan deur die gesel opgeneem vir hierdie gesel om te kan respireer. Goed, so kom ons kyk gou na twee dinge wat gemaak kan word deur gis te gebruik en dit is hoe om 'n brood te bak en dan hoe om alkohol en bier te maak. Wat, ek denk julle allemaal het al gesien hoe mense hulle eie pineappelbier in die tyd probeer maak, as hulle nie meer alcohol in die huis het nie, en allerhande dinge. So, eerstens, hoe om 'n brood te bak, die deeg van die brood bevat gis. Nou, wanneer giscelle respireer, soos wat ek vir jou in die vorige skyfie gesê het, dan stel dit ensieme vry, en daar die ensieme kan dan die glikose opneem, sodat hulle kan respireer, en terwyl hulle dan respireer, produseer hulle koolstofdioksied. Dan die koolstofdioksied vorm dan borrels in hierdie deeg, en dit is dan wat die brood laat rys. So ek denk julle allemaal het seker al brood probeer bak in hierdie tydperk, en dan mens kry ook resepte wat geen gis bevat nie, of nou yeast in Engels, maar dan sal jy sien, hy het die broodjies wat dan daar uitkom, het nie so ligte tekstuur nie, dit is bietjie meer dig, maar sodra mens gis bysit, dan vorm dit borrels binnenin, en dit kan dan 'n lekker ligte tekstuur gee. Dan volgende, hoe om alcohol en bier te maak. Nou, wanneer giscelle by 'n suikeroplossing soos druiwesap gevoeg word, dan absorbeer hulle die suiker, en dan gebruik hulle hierdie suiker om te respireer. Nou, as dit gebeur, dan kan daar wyn geproduseer word, en dan gedurende die respirasieproses van hierdie giscelle
word die suiker in alcohol en koolstofdioxide omgezet. En dan enige proces waar gisting gebruik word om alcohol te maak, word alcoholfermentatie genoem. Nou diezelfde, of dit is bietjie een ander proces as mens bier maak, want je moet dan moutsuiker gebruiken of malt in Engels. En dan het dit ook dieselfde effect as die wijn, daarso vind fermentatie plaas en dit leid dan tot alcohol. Goed, nou bier, brood en wijn is niet die enigste voedsel wat uit micro-organismes kan ontstaan nie. Ons kan bacteriën ook gebruiken om suiwelprodukte te maken. So, een suiwelproduct wat baie bacteriën in het, is yoghurt. Nou, sekere bacteriën sal melk laat suur word. Vir dies wat nie geweet het nie, yoghurt is eintlik suur melk. Nou, hulle verander hier die melksuiker in melksuur, en dan as melksuur raak, ek weet nie of jy al gesien het nie, raak dit dik en klonterig. Nou, obviously, dit is nie net daai wat jy dan as yoghurt eet nie, daar word dan geersel bygesit, en dan is die yoghurt ryk aan goeie bakterieë. So, alle bakterieën is nie sleg nie, baie bakterieën is goed vir 'n mens, en jy het verskriklik baie bakterieën in jou lyf wat jou gezond hou. So, hierdie yoghurt is ryk aan goeie bakterieën wat dan help om siekte veroorsakende bakterieën in jou spysverteringsstelsel dood te maak. So, yoghurt is baie goed, en dit is hoekom hulle ook altyd sê, as jy antibiotika gedrink het, moet jy yoghurt eet, want dit werk as 'n probiotika. Onthou, as jy antibiotika drink, dan maak dit alle bakterieën in jou liggaam dood, nie net die slegte bakterieën nie, want antibiotika kan nie die verskil tussen goeie en slegte bakterieën sien nie. So dit maak al jou bakterieën dood, jou goeie bakterieën ook. So as jy dan nou yoghurt eet, sit dit dan weer hierdie goeie bakterieën terug in jou liggaam wat jou liggaam nodig het. En dan nog een suiwelproduk wat van bacteriën gemaakt word, is kaas. Nou, ons allemaal is bitter lief vir kaas. Nou, dit werk as volg. Die solide deel van karringmelk word eers van die vloeistofdeel van die melk geskei. Nou, karringmelk, dit is nie karamel nie, dit is buttermilk in Engels. So, jy sal, as jy dit gaan koop in die winkels, dit is een baie dikker as melk, dan een manier waarop dit gedoen word, is dat die karringmelk in een mousseline sakkie gegooi kan word, en dan druk jy die vloeistof uit hierdie karringmelk uit. Nou, mousseline is net een type materiaal, want jy moet hierdie vloeistof kan deur laat loop. So dit kan nie een materiaal wees wat niks deurlaat nie. So dis hoekom hulle mousseline gebruik, dit is so lekker ligte materiaal. En dan druk hulle nou hierdie karringmelk tot al die vloeistof uitkom. Dan sal jy sien daar soos 'n pasta-agtige vloeistof of stof wat achterbly, en dit is dan nou die kaas. Nou natuurlik, dit is nie kaas soos wat jy dit ken nie. Dit gaan baie wit wees en dit gaan smaakloos wees. Maar dan moet jy dit nou laat lê en verouder, of laat dit nou ryp word. So dit is hoekom jy verskillende type kase kry, want party kase is meer verouderd as ander kase. So, hoe ouer die kaas is, hoe meer bakterieën kan dan in die kaas wees. So, as die kaas nou daar laat staan word, dan is daar nou ontbindings micro-organismes, wat een proces laat begin, en dit is dan wat die kaas sagter maak, en om anders laat ruik, en om ander geur gee, en dit is hoekom, so ek dink julle allemaal het al blou kaas gesien, soos julle kan, hier so, laat ek net die prentjie kry, hier is een voorbeeld van blou kaas,
mens sien letterlijk dele van muf eigenlijk op blou kaas, en as jy het oopmaak, sal jy ook ruik dat het verschrikkelijk stink. So dit is een baie verouderde kaas, wat lang staan met micro-organismes. So ja, dit is hoe kaas werk. Jy kan bietjie jou eie kaas probeer maak in hierdie tydperk. En dan die laaste nuttige proces wat deur micro-organismes gemaak word, is medisyne. Nou, antibiotica, ek denk julle allemaal weet wat antibiotica is, word deur micro-organismes geproduceer. Sommiges word deur swamme en ander deur bakterieën geproduceer. En dan, antibiotica kan bakterieën vernietig, sonder om die menselike cellen te beskadig. Onthou net soos wat ek nou vir jou gesê het, dit kan net nie die verskil tussen goeie en slechte bakterieën sien nie. Maar onthou ook, dis belangrik, antibiotica kan nie een virus doodmaak nie, dit kan slechts bakterieën doodmaak. Goed, nou, ons neem antibiotica om bakteriese of swaminfecties te genees, en dan een algemene voorbeeld van antibiotica is penicilline, en hierso is een prentje van dit, hoe dit lyk onder een microscoop, en dan broodmuf het ook penicilline in hom. Goed, so dit is die drie nuttige processe wat jy moet ken die jaar. Julle moet asseblief nou vir my die oefening doen. Hier is net 9 vraagjes wat jy in jou boek moet doen. Ons gaan volgende periode begin om al die oefeningen van die eerste een af te merk. So maak asseblief seker dat jy oefeningen op datum is. Goed, dankie vir julle harde werk, graad 8. Ek waardeer dit regtig baie. Nou kan julle volgende keer as iemand vir jou sê dat hy antibiotica drink en hulle het 'n verkoue of griep, dan kan jy vir hulle lag, want jy weet nou dat antibiotica slegs vir bakterie is en dit kan nie 'n virus doodmaak nie. Julle moet 'n baie lekker dag verder hê en ons praat weer.